Dis vir my en Suzette net te lekker om in die oggende hier in die sitkamer te kom sit en deur die venster te kyk hoe dat die voeltjies baljaar aan die heerlike saaitjies wat ons vir hulle uitgesit het. En ek is nogal redelik konsekwent wat dit betref om te sorg dat daar in die oggende genoeg saaitjies is vir die voeltjies sodat wanneer hulle opdaag, hulle 'n heerlike feessessie kan hê. Saaitjies en allerlei vars vrugte en dan is dit net te lekker om te sien hoe hulle opdaag. Hulle het nie geproduseer nie, hulle het nie betaal daarvoor nie. Hulle verdien dit nie, seker in 'n sekere sin, maar hulle daag net op en hulle geniet. Hulle dink nie eers twee keer oor waar dit vandaan kom nie. Dis elke dag daar klokslag en al wat hulle doen is hulle geniet dit. Jy sien net saaitjiespad soos wat die voeltjies hierdie saaitjies geniet wat vir hulle uitgesit word. En iets daarvan is waar van ons verhouding met die Here. As ek dink op Psalm 23 en die manier waarop die Here ons ontvang, nee, U ontvang my soos 'n eregas. My hoof drup met olie. U ontvang my met soveel hartlikheid en soveel heerlikheid en soveel warmte en soveel omgee. Dis die manier waarop God vir ons elke dag wil sorg. Ons hoef nie so hard te werk om te produseer nie. Ons hoef nie so hard te werk om God te beïndruk nie. In 'n sekere sin wil hy net hê dat ons sal opdaag om te kom ontvang van hom die volheid van sy genade en van sy liefde en van sy omgee. Gratis en verniet. Uiteindelik is die ewige lewe mos heeltemal gratis en verniet. Jy kan nie daarvoor werk nie. Dis genade op genade. Wil jy nie ook net opdaag in jou verhouding met God? Somtyds net by hom kom sit en net geniet van die oorvloed van sy liefde en trou en sorg en omgee vir jou elke dag nie. Met name as jy nog nooit die ewige lewe as 'n werklikheid uit die hand van God ontvang het nie, wil jy dit nie nou vat en sê, Here, baie dankie, gratis en verniet, die ewige lewe as 'n gawe uit die hand van die lewende God nie. Daag op, soos die voeltjies, elke oggend, daag op vir God se goedheid en guns in jou lewe.